Goeiedag leerders en welkom bij Kuier Rapport Matriekklas 2022. Mijn naam is Gary Albertus, ik is onderwijzer in die Bellville Suid area. Ik onderrig bij Kasselsvlei Comprehensieve Hoërskool en ons kyk vandag na fysische wetenskappe les 1. Die eerste les gaan oor elektrostatika. Soos julle weet is elektrostatika een graad 11 concept. En, of dit wordt onderrig in graad 11, maar het is examineerbaar in graad 12. So vandag gaan ons bykie kyk na die concept van elektrostatika en hopelijk na die lesie sal julle beter insig het of insig het in die concept. So, kom ons begin. Elektrostatika, wat gaan ons vandag na kyk? Ons gaan kyk bykie na elektrostatika en dan gaan ons kyk die sleutelconcepte gaan wees herziening van graad 10 werk. So ons gaan kyk na graad 10 se herziening en dan gaan ons kyk na onze vriend meneer Coulomb, Coulombse wet. En dan later gaan ons kyk na elektrische velde en elektrische veldsterkte. So, kom ons begin met een bykie herziening van graad 10. Soos julle weet elektrostatika, wat is een lading? Okay. So een lading, een elektron het een lading van negatief 1,6 maal 10 ter mag minus 19 coulombs. Hy draai die eenheid van een lading. Een proton het diezelfde lading, maar onthou protone is positief gelaai. En hulle is ook 1,6 maal 10 ter mag minus 19 coulomb. Die wet van elektrostatische ladings, wat sê die wet van elektrostatische ladings? Indien ons een positieve lading het, en een positieve lading, gelijksoortige ladings, hulle sal mekaar afstoot natuurlijk. Dieselfde geld vir negatieve ladings, twee negatieve ladings, hulle sal ook mekaar afstoot. En dan ongelijksoortige ladings, hulle sal weer mekaar aantrek. So ongelijksoortige ladings sal mekaar aantrek. Kom ons kyk gauw na een bietjie herziening van graad 10 af, en hier so sien ons, ons het twee stelle ladings daar so. Aan die linkerkant A het ons twee positieve ladings en aan die rechterkant het ons een positieve en een negatieve lading. In elk van die diagramme sê of die kracht tussen die sfere aantrekking of afstoting sal wees. So wat denk julle vir A? Wat sal dit wees? Ja nee, dit sal afstoting wees want hulle is gelijksoortig. Albei is twee positieve ladings en vir B, aan die linkerkant het ons een positieve lading en aan die rechterkant een negatieve lading en hulle sal mekaar natuurlijk aantrek. Ok, so kom ons kyk gauw na een neutrale voorwerp. Een neutrale voorwerp, hy verkry een lading van 1,088 maal 10 ter mag minus 17 coulomb. En ons weet hoe het die lading hierdie positieve lading verwerf. Baie eenvoudig. Het die voorwerp elektrone bygekry of verloor om hierdie lading te verkry? Wat denk julle? As hy positief gelaai is, onthou as indien 'n lading neutraal is, sal die lading dieselfde hoeveelheid protone as elektrone hê. En omdat hy dieselfde hoeveelheid protone en elektrone het, is sy lading dan neutraal. So in terme van 'n positieve lading sal 'n lading natuurlijk elektrone verloor het. Ok, so hy het elektrone verloor. En dan uit graad 10 uit, hoe het hy die elektrone verloor? Hoeveel elektrone het hy verloor in hierdie geval? Het hy elektrone gewin of verloor? En hierso doen ons een klein berekeningkie. So kom ons kyk gauw na die berekeningkie. Wat een formule gebruik ons in hierdie geval? Die formulekie wat ons gebruik, dit is natuurlijk die ene keer uit graad 10 uit, N is gelijk aan Q op Q, E. En N is hier so die aantal elektrone natuurlijk. Dit sê vir ons hoeveel elektrone was gewin of verloor. Q, dit is die lading wat ons het op ons van 1,088. Ek sê nou mooi onthou van die vorige voorbeeldkie, vermenigvuldig met 10 ter mag min 17 coulomb. En dan QI. QI op jou formuleblad sal jy sien QI is die lading van 1 elektron. En dit is natuurlijk 1,6 vermenigvuldig met 10 ter mag min 19 coulombs. En dit is een negatieve lading. So, ons stel in en ons sê die ladingsaantal is 1,088
vermenigvuldig met 10 ter die mag min 17. En ons deel om door die lading van 1 elektron. 1,6 vermenigvuldig met 10 ter die mag min 19. Goed, kom ons kyk na die berekening dan. Dit is 1,088 17. Ons deel om deur die lading van 1 elektron. Asse. En nou sien ons dat die lading het 68 elektrone verloor. En dit is uit graad 10 uit wat ons daarie berekeningkie kry. So kom ons kyk gou weer verder na Coulomb se wet. So wat sê Coulomb se wet vir ons? Coulomb se wet sê, en ons kyk na die riglyne van 2021, die nuwe riglyne, en ons sê die grootte van die elektrostatiese krag wat een punt lading Q1 op 'n ander punt lading Q2 uitoefen, is direk evenredig aan die produk van die groottes van die ladings en omgekeerd evenredig aan die kwadraat van die afstand tussen hulle. En hierdie wet kom direk uit die eksamenriglyne van 2021. As ons kyk na die formuletjie, dan is F is die grootte van die krag, elektrostatiese krag in die geval, Q1 is die grootte van die eerste lading en Q2 die grootte van die tweede lading. Krag natuurlik is 'n vektorhoeveelheid en hy word gemeet in die newtons. Die twee ladings Q1 en Q2, hulle word gemeet in Coulomb en die afstand, baie belangrik, word altyd gemeet in meter. K is ons 'n konstante van eweredigheid en K se waarde is 9 vermenigvuldig met 10 tot die mag 9 newton meter kwadraat per Coulomb kwadraat. So, in berekeninge moet ons kyk altyd na die volgende dingetjies. Newton se derde wet natuurlik, dat die krag wat een lading op 'n ander lading uitoefen, is presies dieselfde grootte as die krag wat die ander wat B op A sal uitoefen. Dit beteken die grootte van die twee ladings is dieselfde, maar die rigting van die krag is natuurlik in die teenoorgestelde rigting. So A oefen 'n krag uit op B en B oefen 'n krag uit op A en hierdie twee kragte is in teenoorgestelde rigtings ongeag van die grootte van die ladings. So wat beteken dit? Met ander woorde, indien die lading A bietjie kleiner is as lading B of lading B is bietjie groter as lading A, sal die grootte van die krag wat A op B uitoefen en die grootte wat die krag wat B op A uitoefen presies dieselfde grootte is. Wees, behalwe hulle sal in teenoorgestelde rigtings wees. Okay. So, daar het ons het, krag is 'n vektorhoeveelheid natuurlik, so rigting moet altyd aangedui word. Indien ons twee ladings het, die een is positief, die ander een is negatief, sal daar altyd aantrekking wees tussen die twee. Indien ons gelyksoortige ladings het, positiewe ladings of negatiewe ladings, sal hulle natuurlik mekaar afstoot. So, in elektrostatika gebruik ons ook baie klein ladingkies, klein getalletjies, en dit is waarom ons gebruik in elektrostatika altyd die volgende eenhede. Die eenhede is milli, 10 tot die mag minus 3, dan is daar mikro, 10 tot die mag minus 6, die volgende is nanokulom, 10 tot die mag minus 9, en dan 10 tot die mag min 12, pico. Daar is natuurlijk nog 10 tot die mag 15, 10 tot die mag 18, 10 tot die mag 21, maar vir matriek werk ons gewoonlik met milli, mikro of nano. En die faktor dan is 10 tot die mag minus 3 vir milli, 10 tot die mag minus 6 vir mikro, en 10 tot die mag min 9 vir nanokulom. Wees baie versigtig as dit kom by die tekens van ons werk met elektrostatika. 'n positiewe teken vir jou antwoord sal altyd beteken afstoting. 'n Negatiewe teken sal beteken aantrekking.
ook vrye liggaamdiagramme. As ons die, ons onthou mos nog hoe my vrye liggaamdiagram te trek. En vrye liggaamdiagramme, 'n voorwerp word voorgestel deur 'n punt natuurlik en die kragte wat inwerk op die voorwerp word voorgestel deur pyltjies. Die rigting van die pyltjie toon die rigting van die krag natuurlik. En onthou die byskrifies as ons ons pyltjies trek, ons vrye liggaamdiagramme. Goed. Kyk dan na die volgende. Indien ons 'n positiewe lading het. Een positiewe lading het aan die een kant en 'n negatiewe lading aan die ander kant, sal daar altyd tussen hierdie twee weet ons, omdat die een lading positief is en die ander lading negatief, weet ons dan daar sal altyd aantrekking wees tussen hierdie twee. Aantrekkingskrag met ander woorde. Indien ons 'n negatiewe lading het en 'n negatiewe lading aan die ander kant, weet ons hierdie twee sal mekaar afstoot. Dieselfde geld vir wanneer ons twee positiewe ladings het. Hulle sal ook mekaar afstoot. So, as ons berekeninge doen en ons vermenigvuldig, dis nou 'n bietjie wiskunde, vermenigvuldig 'n positief met 'n negatief, weet ons die antwoord sal altyd negatief uitkom. En as die antwoord negatief is, beteken dit aantrekking. 'N negatief vermenigvuldig met 'n negatief gee vir ons 'n positiewe antwoord en 'n positief vermenigvuldig met 'n positief ook positief. Dit beteken dat 'n positiewe antwoord sal altyd afstoting beteken. So wees baie versigtig wanneer ons werk met die teken in elektrostatika. Goed, nou gaan ons kyk na die konsep van elektriese velde. Indien daar 'n lading is, en die lading is of positief of negatief, rondom daardie lading sal daar 'n elektriese veld wees. So volgens ons definisie van 'n elektriese veld, sê ons dan, 'n elektriese veld is 'n gebied in die ruimte waarin 'n elektrostatiese elektriese lading 'n krag sal ondervind. Goed, wat beteken dit? Kom ons kyk na 'n positiewe lading. As ek 'n positiewe lading het, dan rondom hierdie positiewe lading sê ons daar is 'n elektriese veld rondom hom. Rondom die negatiewe lading, daar's ook 'n elektriese veld rondom hierdie lading. En ons sê die gebied of die ruimte rondom hierdie lading of die gebied of die ruimte rondom die positiewe of die negatiewe lading, dit noem ons die elektriese veld van daardie lading. So dit is 'n gebied in die ruimte waarin die elektriese lading 'n krag sal ondervind. Wat beteken dit? Indien ons 'n positiewe toetsladingkie hierso sit en die konvensie is altyd ons gebruik 'n positiewe toetslading. Indien ons 'n positiewe toetslading hierso sit rondom hierdie lading wat positief gelaai is, sal die positiewe toetslading afgestoot word deur hierdie positiewe lading. Soos julle kan sien, hierdie positiewe lading sal die toetsladingkie afstoot. Wat as ek 'n positiewe toetslading by die negatiewe lading sit? Hy sal natuurlik aangetrek word na die negatiewe lading. En hierdie konvensie geld altyd vir 'n positiewe toetslading. Ons plaas nooit 'n negatiewe toetslading in die veld nie, maar wel 'n positiewe toetslading. Indien ons 'n negatieve lading sou daar in die veld plaas, sal daar natuurlik sal die konvensie nie meer geldig wees nie. So ons hou by die positiewe toetslading. So die konvensie is die rigting van die elektriese veld by enige punt in die is die rigting waarin 'n positiewe toetslading sal beweeg wanneer dit geplaas word by 'n spesifieke punt. Soos in die vorige voorbeeldjie gesien het, as ons die positiewe toetsladingkie naby die lading plaas, dan sal die lading die positiewe toetslading of weggestoot word vanaf 'n positiewe lading of aangetrek word na 'n negatiewe lading. OK. En dan trek ons natuurlik elektriese veldlyne. En die elektriese veldlyne, hulle stel die elektriese veld voor. Die elektriese veld word voorgestel deur elektriese veldlyne. En die elektriese veldlyne, dit dui die rigting wat die krag uitgeoefen op 'n klein positiewe lading geplaas word aan. Goed. Kom ons kyk hoe lyk die elektriese veld dan? Of
die reëls vir elektriese veldlyne. Die reëls baie eenvoudig, elektriese veldlyne, hulle word altyd geteken weg van die positiewe lading af en altyd na die negatiewe lading. Ook die elektriese veld is die sterkste waar die lyne die naaste aan mekaar is. Ons gaan nou 'n bietjie kyk na 'n voorbeeldjie daarvan. Die elektriese veldlyne of die elektriese veld is die sterkste waar die lyne naaste aan mekaar is. Die elektriese veldlyne, wees baie versigtig wanneer jy die elektriese veldlyne trek, want die veldlyne mag nooit mekaar raak of kruis nie. En dan die veldlyne begin en eindig loodreg, altyd loodreg aan die oppervlakte van die geleide voorwerp. Goed, hoe sal dit grafies voorgestel word? Indien ek 'n positiewe ladingkie het, kom ons kyk gou. Indien ek 'n positiewe lading het, ons sê mos die konvensie is, wat sal gebeur as ek 'n positiewe toetsladingkie hierso plaas in die ouetjie se veld? Reg. Ons weet mos hy sal afgestoot word, né? Ja. So daar trek ons ons veldlyne en die veldlyne word altyd weggetrek vanaf die positiewe lading. So. Wees baie, baie versigtig wanneer jy hierdie veldlyne trek en let wel op die konvensie dat het altyd weg is van die positief. Moenie te veel lyne probeer trek nie. Dit behoort omtrent genoeg te wees. En dit toon dat hierdie positiewe toetsladingkie, hy sal weggestoot word vanaf die positiewe lading of binne die elektriese veld van hierdie positiewe lading. Wat gebeur as ons 'n negatiewe lading het? Indien ons 'n negatiewe lading het, hoe lyk ons veldlyne in die geval? Ek sit weer eens my positiewe toetsladingkie daar so in sy veld en nou kyk ons wat gaan gebeur met hom. Hy gaan natuurlik aangetrek word. Aangetrek word na my negatiewe lading. Soos ek sê, wees baie versigtig as julle werk met hierdie veldlyne, dat hulle nie aan mekaar raak nie, dat hulle altyd weg beweeg vanaf die positiewe lading en na die negatiewe lading raak. En dan, as ons kyk hierso by die ladingkie, probeer altyd om hulle te maak dat hulle so naby aan loodreg vanaf die lading beweeg. Wees versigtig vir hierdie tipe lyntjies. En daar sien ons nou 'n voorstellingkie van die elektriese veldlyne. Ja, daar is my positiewe toetsladingkies. Hulle beweeg altyd na die negatiewe lading en dan natuurlik weg van die positiewe lading. Elektriese veldpatrone, dit word ook gevra in die eksamen. Dit is eksamineerbaar. En hier is 'n voorbeeld van 'n paar elektriese veldpatrone. Indien ons kyk daarso bo, daar's 'n positiewe lading. Pyltjies natuurlik weg vanaf die positiewe lading en aan die regterkant die blou ladingkie daarso, hy is negatief gelaai en omdat hy negatief gelaai is, beweeg die pyltjies na hom. Jy moet ook die elektriese veld kan trek tussen twee ladings en links onder sien ons daar's 'n positiewe lading aan die linkerkant, pyltjies weg natuurlik vanaf die positiewe lading en dan na die negatiewe lading. Wees baie baie versigtig as jy kom by die rigting van die pyltjies. Aan die regterkant onder daar sien ons twee gelyksoortige ladings, positief aan die een kant in die middel en regs onder negatiewe ladings en weer eens die areetjie, die ruimte tussen die twee ladings, dit moet altyd oopgelaat word want dit is waar daar afstoting plaasvind. Ja, en dit is die konvensie as dit kom by elektriese veldlyne. Gewoonlik in 'n matriekeksamen, eindeksamen, sal jy omtrent so 2 of 3 punte kan verwerf deur daai mooi patroontjies te kan trek. Goed. So nou kan ons ook, nou gaan ons kyk na die konsep van elektriese veldsterkte. So met ander woorde, as ek nou daai toetsladingkie, daai positiewe toetsladingkie binne die elektriese veld plaas, dan kan ek die sterkte van daai veld kan ek dan bepaal of bereken. So onthou vroeër, as ons weer gou kyk hierso na ons positiewe lading, vroeër sou sê
hierdie enetjie mag ons nie doen nie, en Freud so sê, hierdie lading word aangetrek na die positieve lading, en dan was daar ook een reeltjie wat gesê het, die elektrische veld is sterkste waar die lijne naaste aan mekaar is. So met andere woorde, as ons mooi kyk die veldlijne hier so, nabij aan mekaar, en as ek nou hierdie oukies verleng, as ek hierdie oukies verleng, dan kan ons sien daar so, dat die lijne is verder van mekaar af hier so, dit beteken natuurlijk, dat die veld is swakker hier by hierdie ladingkie, as by daardie lading. So die elektrische veld sal altyd sterker wees, waar die veldlijne naaste aan mekaar is. En hierdie elektrische veldsterkte kan ons ook bereken. Kom ons kyk na die reeltjies. Nummer 1, die elektrische veldsterkte by jou punt. Nog een definisie wat jy moet ken. Die elektrische veldsterkte by jou punt. Ons het gesê voorheen die elektrische veld, en die elektrische veld is die gebied of ruimte waarin een lading een kracht sal ondervind, en in hierdie geval praat ons weer van die elektrische veldsterkte by jou punt. En die elektrische veldsterkte by jou punt in die elektrische veld is die kracht uitgeoefen per eenheid van positieve lading wat geplaas word by die punt. Die kracht, ek sê herhaal, die kracht wat uitgeoefen per eenheid van positieve lading geplaas by die punt. Dit is ook een vector hoeveelheid natuurlijk. En wat weet ons van een vector hoeveelheid? Een vector hoeveelheid is een fysische hoeveelheid wat sowel grootte as rigting beslaan. Die rigting van die elektriese veld is dieselfde as die rigting van die elektriese veldsterkte. So in ander woorde, elektriese veldsterkte word bepaal deur die rigting, deur die konvensie wat ons nou netjies gekyk het na met die ladingkies. So die rigting is dieselfde as die rigting van die elektriese veldsterkte. Altyd positief na negatief of weg van die positieve lading af en na die negatieve lading. En hier is een formuliekie. Elektriese veldsterkte voorgestel deur die symbool groot E, hoofletter E, en hy is die kracht F gedeel deur die ladingkie Q. En as ons mooi kyk daar so, en ons kyk weer na die definisie van die elektriese veldsterkte, dan sien ons dat is die elektriese veldsterkte is die by jou punt in die elektriese veld is die kracht uitgeoefen, kracht F uitgeoefen per eenheid lading Q. So F gedeel deur Q geef ons vir E, elektriese veldsterkte. E, elektriese veldsterkte word gemeet in Newton per Coulomb, omdat die kracht F gemeet word in Newtons en Q in Coulomb, kry ons dan die elektriese veldsterkte is Newton per Coulomb. Daar is ons een kracht F, hy word uitgedruk in die Newton. En Q, die lading, geplaas in die veld, gemeet in Coulombs natuurlijk. Daar is ook een ander manier hoe ons hierdie elektriese veldsterkte kan bereken. Dit kan ook bereken word deur die volgende vergelyking. En hier so kyk ons na die vergelyking E, elektriese veldsterkte, hoofletter E weer eens, gemeet in Newton per Coulomb, en dan word het vermenigvuldig met H, soos een constante van evenredigheid weer eens, 9 vermenigvuldig met 10 to die mag 9 Newton meter kwadraat per Coulomb kwadraat, en dit word gedeel deur die radius R kwadraat, of die afstand vanaf die middel van die bronlading. Goed, kom ons moet nou mooi kyk na die volgende dingetjies as ons kyk na berekeninge. In berekeninge wat die elektriese veld betref, is het baie makkeliker soms om die positieve en die negatieve tekens te ignoreer met substitusie vir E, F en Q. So vir die elektriese veldsterkte, vir die krag en vir Q kan ons die positieve en die negatieve tekens ignoreer, want ons weet reeds wat die uitkomst gaan wees. Indien ons twee positieve ladings of twee negatieve gelyksoortige ladings het, sal hulle mekaar afstoot en die elektriese veld is weg vanaf die positieve lading. Dieselfde geld vir 'n negatieve lading. Indien ons die elektriese veld is altyd in die rigting van die negatieve lading. E en F is vektore en
richting moet altijd aangedui word wanneer ons werk met vektore. 'N positiewe lading sal 'n krag in die richting van die elektriese veld ondervind en 'n negatiewe lading sal 'n krag ondervind teen die richting van die elektriese veld. Dit wil sê negatief na positief. En onthou ook, baie belangrik, in E is gelyk aan F op Q, die klein Q daar so, dit is die ladingkie wat ons plaas in die elektriese veld. So klein Q is die lading wat ons plaas in die elektriese veld, en dan ons hoofletter Q daar so, groot Q, dit is die bron van die elektriese veld. So, as ons gauw weer vinnig grafies kyk daarna, dan sal hier die lading, sal dan hierdie lading, hy sal groot Q wees, terwyl hierdie lading wat geplaas word in die veld, is klein Q, en dit is die verskil tussen groot Q en klein Q. So in ander woorde, met die negatiewe lading hierso, is hierdie in die bron van die elektriese veld, groot Q, en die ladingkie wat ek plaas in die veld, hy sal wees klein Q. Goed, kom ons kyk na die eksamenriglyne. Onthou, matriekklas 2021, alles wat julle doen word gemeet aan eksamenriglyne. Die uitkomste moet goed wees in die matriekeksamen en die riglyne is die mees belangrikste dokument in die geval. So as ons kyk na ons eksamenriglyne vir 2021, onthou eksamenriglyne kom word elke 30 jaar word hulle gehersien en die nuutste eksamenriglyne is die riglyne van 2021. So. En soos ek gesê het vroeër, elektrostatika is 'n graad 11 konsep wat eksamineerbaar is in graad 12. En volgens ons riglyne 2021 sê ons die volgende. Daar sien ons die definisie van Coulomb se wet. Coulomb se wet, die grootte van die elektrostatiese krag wat een punt lading Q1 op 'n ander punt lading Q2 uitoefen, is direk evenredig aan die produk van die groottes van die ladings en omgekeerd evenredig aan die kwadraat van die afstand tussen hulle. En wanneer hulle gevra word om hierdie definisie te skryf, skryf hom asseblief volgens die riglyne. Skryf op presies die woorde. In vorige weergawes van die definisie het ons nie gepraat van die grootte nie, die grootte van die elektrostatiese krag nie, en dit was hersien in 2021, en nou gebruik ons die woord die grootte van die elektrostatiese krag. So met ander woorde, ons kan, ons kyk net na die grootte van die krag, want ons weet die krag is in teenoorgestelde rigtings, afhangend van watter lading Q1 of Q2 ons kyk. Jy moet ook kan ladingswerk, met ladingswerk in een dimensie, en daar so praat ons van een dimensie. Kom ons kyk wat is een dimensie. As ek praat van een dimensie, sê ek drie ladings, maximum drie ladings, ons maak om Q1, kom ons maak om Q2, en Q3. En as julle sien daar so, hierdie ladings is in dieselfde vlak. So met ander woorde, een dimensie. Goed, nog een riglyn is, ons kan ook werk in twee dimensies, en ons weet mis die tweede dimensie in die X en die Y as, en hier so kyk ons na een voorbeeldjie soos volg. So, Q1, Q2, en dan Q3. En soos kan sien, hier so werk ons in twee dimensies, daar soos in die Y as en hier soos in die X as. En na een is ons net by een dimensie. Goed, so jy moet kan berekeninge doen in een dimensie vir drie ladings maximum, en berekeninge kan doen vir drie ladings in twee dimensies. Goed, let ook wel dat hierdie hoekie moet 90 grade wees. Jy sal nie gevra word om te werk met hoeke wat nie 90 grade is nie. Ek het al voorbeelde gesien, waar ons in die verlede lading gesien het, soos hierdie, Q1, Q2, Q3, en die reël het nog steeds gegeld, maar daar die hoekie tussen hierdie twee, bly steeds loodreg, hulle bly 90 grade, en dit is volgens die riglyn. So moet nie verbaas wees as hulle soe eniekie sien nie, so lang as wat daar die hoekie 90 grade is, kan ons, mag dit is dit examineerbaar. Goed, kom ons kyk na die volgende riglyne, en daar kyk ons na die riglyne vir elektriese veld. Dit en daar is die definisie van die elektriese veld, soos ons sê het. Dit is 'n gebied in die ruimte waarin 'n elektriese lading 'n krag sal ondervind.
So met ander woorde, as ons die groot ladingkie het en ons plaas die klein ladingkie Q in sy ruimte, sal die klein ladingkie Q of 'n aantrekkingskrag of 'n afstotingskrag ondervind. Goed, die tweede punt daarso, jy moet elektriese veldlyne kan trek. En daar moet jy hulle kan trek van 'n enkele puntlading soos ons vroeër gekyk het, twee puntladings natuurlik, een negatief, een positief, of beide positief of beide negatief. So almal daai drie sketsies wat ons gesien het vroeër, moet jy kan trek en ook vir 'n geleide sfeer. Die volgende definisie is daar, die definisie van 'n elektriese veld by 'n punt. En daartoe sê die elektriese veld by 'n punt is die elektrostatiese krag wat per eenheid positiewe lading wat by daardie punt geplaas is, ondervind word. En daar is ons twee formuletjies wat ons gebruik. E, elektriese veldsterkte, is gelyk aan die krag gedeel deur Q, die lading. Of alternatief kan ons gebruik elektriese veldsterkte is gelyk aan KQ op R kwadraat. Goed. Nou gaan ons gou kyk na 'n oefeningkie. Ons het nou baie gepraat, maar onthou dat daar's altyd 'n oefeningkie, né? Hierdie oefeningkie, hier het ons twee ladingkies. Die lading is 'n lading P en 'n lading Q en hierso sien ons die lading P 6 Newton nanokulom en lading P ook 6 nanokulom. En as julle sien, hulle is beide positiewe ladings. Die afstand tussen hulle daar 20 cm. En daar moet nou 'n klokkie afgaan by jou. Dit is in sentimeter en ons weet dat ons moet daai afstand daar so herlei na meter toe. 'n Tipiese vraagie sal soos hierdie uiteengesit word. Onthou in fisiese wetenskappe is daar vier vlakke van vrae wat gevra kan word en die eerste tipe vraag wat gevra word, 15% van jou vraag van jou vragie of jou vraestel sal wees herroepvraag. En vraag nommer 1 daarso, defineer Coulomb se wet in woorde. Dit is 'n herroepvraag. 'n Herroepvraag is 'n vraagie. As hulle begin met noem, definieer ensovoorts, dan is dit herroepvraagies. Tweede vraagie daarso, die tweede tipe vraag wat ons mag kry is 'n begripvraag. Dan is daar 'n sintese vraagie wat die moeilikste tipe vraagies is en dan is daar so, bereken die grootte van die elektrostatiese krag, vraag nommer 3 daarso en dan vraag nommer 4. So kom ons begin. Kom ons begin dan werk ons gou die ek gaan nou nie die definisie neerskryf nie, ons het reeds die definisie en daarso sê ons teken die elektriese veldpatroon as gevolg van P en Q. So, kom ons begin. Vinnige eenetjie daarso, elektriese veldsterkte, ons het 'n positiewe lading, 'n positiewe lading. Die elektriese veldlyne gaan ons nou goed trek daarso en ons kyk na Q, P en Q. So daar is my lading P, daar is my lading Q. Ek weet dat is afstoting, so met ander woorde, ek gaan lijntjies trek, en altyd weg van die positief. En onthou, daar is afstoting, so, strek hom. Baie eenvoudig, nie te veel lijntjies nie, en dit sal ons vraag 2 sy antwoordjie wees. So die eerste een sal wees die definisie, en ons weet natuurlijk die grootte van die elektrostatiese krag, wat 1 punt lading Q1 op Q2 uitoefen, direk evenredig aan die produk van die grootte van die ladings, en omgekeerd evenredig aan die afstand, aan die vierkant van die afstand tussen hulle, dit is die definisie. So daar kry ons 2 puntjies vir dit, en vir hierdie sketsie sal ons 3 punte kry. Vraag nommer 3 sê, kom ons bereken die grootte, vraag nommer 3 daar sê, bereken die grootte van die elektrostatiese krag tussen sfeer P en Q. So, kom ons kyk hoe werk dit. Daar het ons twee ladings, en ek skryf gewoonlik wat ek gegee word in die leestukkie of in die sommetjie, skryf ek gewoonlik neer
aan die rechterkant van mijn sommetje, zodat ik mijn brein kan een rad krijgen voor die sommetje wat komt. En hierso sê ons, wat moet ons bereken, die grootte van die elektrostatische kracht? En die grootte van die laat elektrostatische kracht, F, dat is wat ons soek. P, kie P in die geval, 6 vermenigvuldig met 10 ter die mag min 9 coulomb. Kiki, ook 6 vermenigvuldig met 10 ter die mag min 9 coulomb. En waarvoor krijg ons in die afstand, sorry, die afstand daar so 20 centimeter, 20 centimeter, ons herlei om na meter, 20, vermenigvuldig met 10 ter die mag min 2, en daar krijg ons 0,2 meter. Waarvoor krijg ons punte in fysische wetenskappe? Ons krijg punte vir die korrekte formule, korrekte substitutie, antwoord plus korrekte eenheid. So in hierdie geval, nou kies ek die formule. En ek skryf hom net so vanaf my formuleblad af. Dit is gelijk aan K, K, P, K, K, gedeel deur kwadraat. En nou stel ons in, 9 vermenigvuldig met 10 ter die min, mag 9, ons sit hom ook, 6 vermenigvuldig met 10 ter die mag min 9, en ons deel om die afstand, 0,2, baie belangrijk, onthou hierdie kwadraat. Ons gaan naar die sakrekenaarkie, en as jy hierdie Casio sak rekenaarkie het, hy doen alles vir jou. Ons vul hom net so in, 9 vermenigvuldig met 10 ter die mag 9, en daar is my antwoord, 8,1 vermenigvuldig met 10 ter die mag min 6, en dan doen ons werk hier met de kracht, so newtons. Leerders, die oefeningkie is op julle, sal op die les wees, werk die ander antwoordkies op julle eie uit, en dan kyk ons hoe ver julle kom. Ek hoop julle het vandag iets lekker geleer, en ek hoop julle gaan een goeie 2022 ervaar in die fysische wetenskappe. Baie dankie dat julle so aandagtig gekyk het. Indien daar enige iets is wat ons gemis het, praat met jou onderwijzer. Ons onderwijzers is baie, baie bekwaam. Vraag vir hulle 'n bietjie vraag en voorspoed met die jaar. Baie dankie.